Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons is bezig om weer vanochtend uit te saai vanuit die studeerkamer. Mag ons elkeen ervaar hoe ons stil wordt voor die Here saam as gelowiges terwijl ons die Here eer. Kom ons, maak ons oë toe voor die diens begin. Ek is die Alfa en Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almachtige. Die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus onze Here, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons gaan gesang 298. Gesang 298 vers 1 en vers 3 saamsing tot eer van die Here. Soek in God jou sterkte, kry by hom jou kracht. Met sy wapenrusting klee hy ons met mag. Nie teen medemense is ons worstel stryd, maar ons veg teen Satan en sy sluwe lustigheid. Hy stuur bose magte in die wereld in, maar met Godse wapens kan ons hul oorwin. Kom ons sing net daarvan vers 1 van gesang 298. Wanneer ons vanochtend naar die wet van die Here geluister het, gaan ons vir 'n oomblik stilstaan by gesang 69, die derde vers. En nadat ons ons geloof bely het, gaan ons Psalm 116 vers 1 saamsing. Die wet van die Here spreek tot elkeen van ons vanuit Exodus 20. Exodus 20 en ons gaan saam lees vanaf vers 1. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee.
Jy mag nie doodsla nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis in jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons sing Gesang 69, die derde vers, as skuldbelydenis voor die Here. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wanneer ons met 'n ware berou en 'n opregte geloof ons toevlug neem tot Jesus Christus, verkondig die woord van God vergifnis van sonde, want hoor die belofte van God wat daar in Johannes 3 vers 16 saamgevat is, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Daarom kan ons met opregte geloof ons toevlug tot Jesus Christus neem. En omdat ons dit doen, kom ons doen belydenis van ons geloof en ons spreek die 12 artikels in ons harte soos volg saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, Psalm 116, sing ons dat ons die Here lief het. En ons gaan vers 1 saam sing, maar hoor wat staan daar ook in vers 10. Ek sal u naam met dankerkenning prys, te midde van die feestelike skare. Jerusalem, ek hoor om jou altare, die lofgeluid wat tot Gods eer verrys. Kom ons sing vers 1 tot eer van die Here saam, en dan raak ons stil in gebed voor die Here. Ons almagtige drie-enige God, ons loof en prys u groot en heilige naam, dat u woord ons by mekaar bring, dat ons die behoefte in ons harte ervaar om u woord te open en daaruit te lees, om vanoggend te gaan soek en by die antwoord uit te kom. Maar u is die God van geregtigheid, u is regverdig. U laat nie sonde net verbygaan nie,
U, Heere Jesus, het daarvoor aan die kruis gesterf, die duurste prijs betaal. En ons bid dat ons as die kinders sal stil raak en dat ons dit sal leer verstaan. Want als ons verstaan wat het in die kruis gedoen, dan verstaan ons ook dat ons kan jammer wees, berou oor ons sonde en dis wat ons ook wil bely vanoggend. Is om jammer te sê dat ons so eie wys is, dat ons so op ons eie kragte staat maak. Dat ons niet bij je belofte stilstaan nie, dat ons vergeet wie jy is. Leer ons om gehoorzaam te wees aan dit wat jy van ons vraagt. Maar leer ons om te luister na dit wat jy woord ons vanochtend wil leer. En dit bid ons alles in jy naam alleen. Amen. Geliefdes in die Heer Jesus Christus, ons skriflesing uit die woord van die Heere vind ons vanuit Psalm 4. Psalm 4 met die opskrif 'n aandlied vir die musiekleier met snaarinstrumente, 'n Psalm van Dawid. As ek roep, verhoor my, o God van my geregtigheid. In benauwdheid het U vir my ruimte gemaakt. Wees my genadig en hoor my gebed. O manne, hoe lang zal my eer tot skande wees? Hoe lang zal jullie die nietigheid lief hee, die leen soek? Sela, weet toch dat die Heere vir hom een gunsgenoot afgesonder het, die Heere hoor as ek hom aanroep. Sidder en moenie sondig nie, spreek in jullie hart op jullie bed en wees stil, Sela. Offer offerandes van gerechtigheid en vertrou op die Heere. Baie sê, wie zal ons die goeie laat zien? Verhef voor ons die licht van die aangezig, o Heere. Groter vreugde het U in my hart gegee, as wanneer hulle koring en hulle mos oorvloedig is. Ek wil in vrede gaan leen met eens in die slaap raak, want U, o Heere, alleen laat my in veiligheid woon. Tot zover lees ons saam uit die woord van die Heere vanochtend. As teksvers die 9de vers. Ek wil in vrede gaan leen met eens in die slaap raak, want U, o Heere, alleen laat my in veiligheid woon. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, wat maak ons as ons moet verloor? Hoe reageer ons as ons nie meer krag het om die dag deur te gaan nie? As ons na hierdie geleese gedeelte kyk, dan weerhou God nie wat hy beloof het nie, nie nou nie en ook nooit nie. Wat hy beloof het, dit doen God. En Psalm 4 begin met 'n uitroep, o God wat aan my reg verskaf. O God wat my verhoor, die God van my geregtigheid. Een frase wat moeilik klink, en toch in sy betekenis eintlik eenvoudig is. God van geregtigheid is 'n titel of 'n naam van God, volgens Jesaja 40 tot 55. En dit het te make met die God wat op grond van sy verbondsbeloftes doen wat van hom verwag word. Nou dit klink kras as 'n mens sê wat van hom verwag word, maar dit gaan nie hier oor 'n menslike maatstaf nie, 'n menslike maatstaf van regverdig wees en onregverdig waarmee God ons optrede beoordeel of hanteer nie. Nee, dit gaan daaroor dat God regverdig optree wanneer hy doen wat hy beloof het om te doen. Hoor mooi, 'n belofte wat hy gedoen het, wat hy dan uitvoer. Dis waaroor dit gaan. As ons praat oor die beloftes van God, dan praat ons ook vanself oor die verbond van God, wat hy met sy kinders gesluit het. En hulle, wat sy kinders is, ook Dawid, wat dan uitroep, o my God van my geregtigheid. Dan is hier die beroep aan God, dat hy net op grond van sy belofte sal optree,
Dit gaan nie sommer oor enige iets wat David wil hê nie, glad nie. Dit gaan oor God wat nie weerhou wat hy in sy verbondsbeloftes beloof het nie. O God van my geregtigheid, die Heere Jesus Christus het beloof om ons vry te koop van die sonde met sy bloed en ons behoort aan hom, omdat hy ons vry gekoop het. Ons behoort nie net aan hom nie, die heerskappy van die duivel heers nie oor ons nie. Die sonde wat ons ook doen, beloof die Heere ons, maar hy bewaar ons en hy vergewe ons. En daar sal nie 'n haar van ons hoof val sonder dat dit die wil is van ons hemelse Vader nie. Ja, alles dien tot ons saligheid en as jy mooi luister, dan is dit Sondag 1, vraag en antwoord 1 van die Heidelbergse Katechismus en wat gebeur? Hierdie God wat dit beloof het, hoor my en antwoord my as ek roep asseblief. Ek mag hom herinner aan hierdie beloftes. Dit mag my pleitgrond wees waarmee ek na God toe gaan, is juis op grond van sy beloftes, geen ander rede nie. Dis sy geregtigheid waarmee hy dit doen, dit wat hy beloof het om te doen. Kyk wat doen David verder in vers 2, waar hy sê, as ek roep, verhoor my, o God, van my geregtigheid, in benoudheid het u vir my ruimte gemaak, wees my genadig en hoor my gebed. In benoudheid. Mens kry so in jou geestes oog hierdie beeld van hierdie persoon wat in 'n kloof instap en weerskante is hierdie rotse en voor hom is sy vyande. Hoe gaan hy verder kom? Wat gaan hy doen? Breek die rotse oop, hoor my as ek roep, is die vraag wat gevra word. Want elke keer is dit God wat daardie rotsmure oopbreek, wat ruimte skep sodat hy kan ontsnap. En so baie keer het God ook die benoudheid vir hom weggeneem, vryheid en vrede in die plek van die benoudheid gestel. Doen dit weer, is sy pleidooi, bewys aan my genade. En weet jy, hierin lê 'n stukkie persoonlike geskiedenis tussen God en David. Hy kyk terug in die verlede in en herinner homself aan die trou en die reddende genade van God. Ook dit word die grond vir sy hele gebed en die basis vir sy geloofsvertroue met sy gedagtes wat by die trou van môre in God uitkom. So hoor dit ook in hierdie dae by ons te wees. Dalk is daar dinge wat ons bang maak, dinge wat onseker is. Dalk is daar omstandighede wat moeilik is om te hanteer. Hoe dit ook al sy, ook in ons lewens, gaan staan vir 'n oomblik stil en gaan dink terug aan die trou, die liefde en die sorg van die Here in jou lewe tot waar jy vandag is. Dit het begin daar met 'n klein babietjie en waar God ook met jou doë beloof het, ek sal vir jou 'n God wees. 'n Verbond wat met jou as sy kind gesluit is. Hoe ons ook in noue ruimtes was en die rotsmure vir ons ook oopgebreek is, sodat ons kan ontsnap. Dit is nodig dat ons sal leer om ook hierdie geskiedenis van God se sorg aan mekaar en ons kinders te vertel. Wie sou kon dink dat 2020 so sou uitdraai? Wie sou kon dink dat ons op hierdie oomblik sit waar ons sit met die omstandighede en dinge wat gebeur rondom ons? Mense wat deel is van die verbond wat aan God behoort. En weet jy, wat kan ons van God verwag? Soos in die verlede, so ook in die toekoms. Soos wat God in die verlede geantwoord het, in sy geregtigheid, in sy sorg, so gaan hy ook môre antwoord, want God
se belofte stand vas. Maar wat leer Psalm 4 ons nog verder? God gee ook vir u en my die versekering, ons behoort aan hom, en ons moet net stil word in hom. Van vers 3 af spreek David die mense aan wat saam met hom swaar kry, en hy beskuldig hulle eintlik van iets. Hy sê, julle optrede en julle swaar kry steek my in die skande. Hoe doen julle dit? In plaas daarvan om op God te vertrou en in stilte te wag op die uitkoms en vrede wat hy gee, hardloop hierdie mense agter allerhande selfgemaakte oplossings aan. Dit is nie net 'n belediging vir hulle eie aanspraak om gelowige mense te wees nie, nee, dis ook 'n belediging vir elke ander mens wat sê dat hy die God van Israel dien en eintlik vir God self ook. David gebruik twee woorde om hulle hysterie te beskryf. Hy sê dat hulle valsheid liefhet, letterlik dat hulle nietigheid liefhet en dat hulle leuns soek. Daarmee saam sê hy, in plaas van geloofsvertroue in God, dan plaas julle julle vertroue in dit wat julle self kan doen. Dis soos kinders wat op 'n grasperk rondhardloop en seeborrels probeer vang met hulle hande en elke keer as jy aan hom raak, dan bars hy. Julle maak planne om uit die moeilikheid uit te kom sonder dat julle aan God dink of sy hulp vra. Julle hand af julle self agressief teenoor mekaar en dink dat julle so vir julle self 'n plekkie in die son sal oopveg. Selfwraak word geneem om mense wat ons verontreg. Ons beledig terug wanneer ons beledig word. Ons weet nie wat dit beteken om die ander wang te draai nie. Ons neem baie maklik die reg in eie hande en dan staan ons verbaas as ons nie die vrede van God ervaar nie. Hierdie selfoplossing wat ons nastreef, kan geen oplossing bied, ja, soos die kinders wat daar die seeborrels probeer vang en het nie reg kry nie. Dis nie bevrydend of vertroostend nie, want dis nie in God se beloftes nie. As ons so aangaan, is ons nie besig om God oneer aan te doen nie. Is ons nie besig om ook anders en ander mense weg te lei van die genade van God nie. Kyk wat staan daar in vers 4. Weet toch dat die Here vir hom 'n gunsgenoot afgesonder het. Die Here hoor as ek hom aanroep. Moenie eers kyk na wat jy self kan doen om jou probleme op te los nie. Kyk na wat die Here doen. Kyk wat het hy gedoen. Hy het 'n verbond gesluit met die mense en daarmee saam het hy vir hom kinders afgesonder. Hy het vir hom 'n gunsgenoot afgesonder. Sal hy dan nie hoor as hierdie gunsgenoot hom aanroep nie? Dink ons dis nodig om selfwraak te neem? Om onmoontlike bokspringe uit te voer om net te probeer oorleef? Nee, dis nie nodig nie. Jy mag rus vind in dit wat God doen en nog steeds doen en gaan doen. Al wat nodig is. En dis die wonderlike van vers 5. As daar staan sidder en moenie sondig nie, spreek in julle hart op julle bed en wees stil. Gaan lê op jou bed en wees stil. Moenie ontsteld raak nie, moenie sondig nie. Moenie doen dit wat God verbied nie. Moenie jou eie kop volg nie. Onthou wat God vir jou gedoen het. Hy het letterlik ons hand geneem en ons behoort aan hom. Ook daardie versekering gee God in ons in die feit dat hy ons losgekoop het met Jesus Christus se kosbare bloed. Daarom is ons geloof op God gerig en ons hoop in hom gevestig. Gaan kyk gerus na 1 Petrus 1 vers 18 tot 21.
iemand wat so deur God geroep is, is ook deur God gemerk. En dit gee ons die moed om te kan aanhou, dat ons geloofsvertroue juis in God gevestig is. En daar die uitroep van Dawid begin in die begin van vers 3, is sekerlik al dikwels uitgeroep. Maar, kyk hoe kosbaar. Hoe lank sal my eer tot skande wees? Nee, ons gaan God eer. Ons kan in die lig van God lewe voor sy aangesig. En dit is wat vers 7 tot 9 vir ons ook kom leer. Swaar kry kan baie dikwels veroorsaak dat ons ons hande in die lig wil gooi en in wanroep uitroep en sê, wie sal dit ooit weer met ons laat goed gaan? Ook Dawid het sonder meer net gesê, nee, nie so nie. Veel eerder hoort kinders van God hierdie gebed ter uitroep en te sê, verhef ons die lig van die aangesig, o Here. Wie sal ons die goeie laat sien, sê vers 7. Ja, soos Dawid het dit ook in Habakuk 3 gestaan, al sal die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sal die olyf oes mislik en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Habakuk 3 vers 17 tot 18. En daar die lig van God kan nie uitgedoof word nie, want daar die lig is in Christus gevestig. Wat bly dus vir ons oor wanneer ons leef? Daar is net twee dinge. Eerstens, dat ek nie wakker lê en my sal bekommer oor die toekoms en wat dit vir my sal inhou nie. Nee, want U Here laat my veilig woon, vers 9. Tweedens, dat ek mag gaan bepaal by, dat ek dit wat ek moet doen, sal bepaal by wat belangrik is. Dat ek my gaan toewy aan gehoorsaamheid en in opdrag van die Here. Dat my hele lewe, soos vers 6 dit sê, 'n offer aan hom sal wees, in stil, vaste geloofsvertroue. En wat gaan die gevolg wees? Vers 9 sê, ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak, want U, o Here, alleen laat my in veiligheid woon. Met vrede aan die slaap raak. 'N hart wat rustig is in die Here. Geliefdes in Here Jesus Christus, voel jy om moed op te gee? Voel jy dat hierdie dinge wat gebeur te veel is vir jy? Vertrou op die Here en raak met vrede in die hart en die slaap, omdat van die verlede tot die toekoms kan ons in die geregtigheid van God lewe, kan ons in sy verlossing leef en hy sal ons beskerm. Ons hoef nie bang te wees nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God, ons loof en prys U groot en heilige naam, dat ons in dankbaarheid U kan eer, dat ons in dankbaarheid U naam mag besing en U naam mag aanroep, en dat ons volhardend voor U kan stil raak, en dat ons net kan dink aan die verlede en ons weet hoe getrou U aan die woord is. Dat U beloftes nog altyd 'n waarheid was in ons lewens. En dit maak nie saak hoe donker die prentjie vorentoe lyk nie, maak nie saak wat gebeur in ons lewens nie. U is die toekoms. En daarom is daar hoop. Daarom is daar lewe. En mag ons as gelowiges dit ervaar, om voluit vir U so te leef. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.
Geliefdes in die Here Jesus Christus, kom ons sing dan ook saam gesang 3:2:1. Gesang 3:2:1. En ons gaan die eerste vers daarvan saam sing. O Vader, neem ons hande en maak ons een. Versterk jezelf die bande, gee ons u seën. Bind ons in die genade aan u, o Heer, en leer ons om met dade u naam te eer. Kom ons sing dit tot eer van die Here saam. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede oral waar u gaan. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen. Baie seën en baie voorspoed vir hierdie Sondag. Mag u rus vind in die Here alleen. Tot ziens.